Besigheid wat saak maak is terug, saterdagoggend 13 februari om 8:30 met herhalings dierie week. Hierdie saterdag gesels ons met bemarkingsguru Dr. Rudy Kokemoe, die ekonom Theo Foster, Cornelie Liebenberg van Laveld Agrochem en Willem Lategan van RIG Adviesdienste. Ontmoet die mense achter die handelsmerke by wie jy koop. Bly op die hoogte van sake met Besigheid wat saak maak. Kyk dit of PVR dit, maar moet dit nie misloop nie. Besigheid wat saak maak word met trots geborg deur Coastal Hire.